Nou ek mis nou die prys hoofde span hier achter my. Ek moet nou eerlijk waar wees sê, daar is so mooi salving, so mooi die hoorigheid van die Heere vanavond. En ek wil vir die Heere sê, dankie vir hulle. Want hulle maak dit vir ons makkelijk. Ek wil dit so stel, het maak dit vir ons makkelijk. Nou is my voorraad om vanavond die woord van die Heere vir jy te bedien. En my gees is so vol. En as mens vol is, voel mens soms, Here, waar moet ek begin? Want jy deel so baie. En ek wil met jy baie eerlik vanavond wees. Ek het pastoor het nie gepraat oor die preek vanavond. Hy het my gevra om te preek, maar hy het my gesê, wat moet ek preek? Of jy dit sê, jy moet baie mooi verstaan. Die rede omdat ek het so wil vir jy stel en vir jy dit so uitdruk is, dat jy moet verstaan vanavond. Dit wat God gee, deel ek vanavond met jy. En ek is absoluut daarvan bewus, en ek is oorgehaal in my gees, oorgegee vir die belofte van God. En as jy vanavond sê, ek het die belofte, en ek staan op die belofte, wil ek jy vanavond bemoedig, moet nie links kyk nie, moet nie rechts kyk nie. Focus op die Here. En glo wat God gesê, hy gaan doen. God is nie een mens, dat hy so lieg nie. Ek wil vir jy gou-gou lees, voor ek in my skrif uitkom, hy sê in Numeri 23 vers 19, God is geen man, hy is nie een mens, wat vandag dit so sê, en morgen so sê nie. En ek wil vir jy sê, ek het al so baie in die verlede, dat broers en sisters en allemaal gehoor wat praan, en sê dit, jy het my gesê met dit doen. Maar morgen, dan sê jy iets anders. Sê, Here, is jy dan een leenaar? Ek het hulle nie reg gehoor nie. God is geen man, of vrou, of mens, dat hy so lieg nie. Of een mensekind, dat hy hom so berou. Jy moet vanavond hoor, wat sê Godse gees vir jy? God het nie berou oor wat ek vir jou beloof het nie. God wil het nie terugtrek nie. Ek wil het so uitdruk, hy het nie sy mind verander nie. So hy iets sê en dit nie doen nie, of iets spreek en dit nie waar maak. Hy sê vers 20, sê, kyk, ek het ontvang om te seën, en hy het geseën. Dan kan ek dit nie keer nie. Ek het die vorige keer, toe ek hier voorgestaan het, het gesê, en ek sê vanavond dit weer, niemand, of niks, geen instantie nie, geen leen nie, geen aanval nie, geen siekte nie, niks gaan die belofte van God stop nie. Amen. Jy moet dit in jou hart vat, en jy moet in jou hart opneem, hoor wat ek vanavond vir sê, skryf dit op die tafel van jou hart. Godse belofte is ja en amen. En ek sê dit weer eens, elke belofte, as jy by hierdie huis bly, elke belofte vir hierdie huis, is die belofte vir jyself. Ek wil jy moet gaan saam met my na die woord van die Here, na Jeremia toe. Jeremia 23, my vrou bring na die gereedskapie. Ek staan vanmorgen, pastoor sal my verstaan as ek nou kom, as ek het sê, dit doen. Die gees van die Here is as een wind, jy weet nie waarvan hy kom nie, jy weet nie wat hy gaan nie. Die inspraak kom nie. As die inspraak kom, moet jy reageer.
Ek staan vanmôre in die bidkamer, net voor als net bedien. En ek hoor hoe die Gees van die Here sê. Hy sê my woord is soos 'n hamer. Ja. Amen. Halleluja. My woord is soos 'n hamer. Ek wil vir u lees. Jeremia 23 vers 19 sê, is my woord nie so, soos 'n vuur, spreek die Here, en soos 'n hamer, wat 'n rots vermorsel. Amen. In die Engels sê dit so mooi, sê Adonai ask, is my word not like a hammer? Nou ek kom vanaand vir u vra. En u moet vanaand teen oor jouself kan herken. Hoe is God se woord in jou lewe? Amen. Wat is God se woord in jou lewe? Ek is so in my gees so bewus daarvan dat God nog met ons gaan deel wat ons nog nooit gehoor het nie. En ek wil vanavond dit sê, as jy dit wil hoor, moet jy bly. Amen. Ek sê met alle respect en enige iemand wat vanavond besoek by ons. As jy wil hoor, wat jy nog nooit gehoor het nie, moet jy hier bly. Amen. Jy sê om wat ons goed is nie. Ja. As om wat God een plan het. Amen. En ek wil vanavond sê, Vader, dat ons werkelijk meer sal oorgee aan inspraak. Amen. Dat ons sal reageer op inspraak. Dat wanneer die Gees van God sê, dat ons sal luister. Amen. Ek wil vir elke jong mens vanavond sê, jong mense luister wat ek sê vanavond. Hoor, luister. Moenie net hoor nie, maar luister ook. As die woord uitgaan. Julle beroof julle self. Ek wil dit net vir jou noem. Ek wil vanavond vir jy vanavond sê, as die woord van God soos 'n hamer is, ja. Nou ek het 'n hamer hier, en ek het bietjie gaan kyk, en jy weet self, enige technische persoon, wat 'n technische is, wat 'n ambagsman is, het al een hamer gebruik. En een paar dames het al ook een hamer gebruik. Die vrou is nie onkundig nie, maar hulle kan het ook doen. Wie van het al een hamer gebruik? Ek glo 90% van allemaal wat hier is, het al een hamer gebruik. Ek kon nie vanavond anders doen om hierdie praktiese ding te doen nie. As jy weet hoe hamer werk, as jy weet hoe om een hamer te gebruik, een hamer het geen krag, as jy nie vasthou wat nou vasthou. Een hamer moet ek nie die werk doen, jy moet die werk doen. Maar weet jy, een hamer kan nie self gebruik word. Die woord van die Here moet gebruik word in jou hande. Amen. Een hamer het die meeste slaankrag as jy achterhou vasthou. Wie sal dalk nou vasthou? Dis nie die rede daar een swart handvatsel is om vir jou aan te dui precies waar moet jy hom vasthou. Daar is twee dinge van een hamer wat ek weet. Hy kan iets reg maak, maar hy kan iets verkeerd maak. Een hamer kan gebruik word om te vernietig. Maar een hamer kan gebruik word om iets te breek.
wat gebreek moet word. En ek dank die Heere vanavond. En ek sê het met alle respect, ek vanavond vir jy sê, verstaan my baie mooi. Ek bid vanavond, dat jy nooit, nooit van die waarheid af sal weggaan. Dat jy die waarheid sal lief hê. Dat jy jezelf gereed sal maak vir nog groter waarhede. Ruimte sal maak in jou gees vir nog meer waarhede. Dat jy jou gees sal activeer en ingesteld wees. Dis dat jy moet ingesteld wees op die waarheid, om te kan hoor die nie iemand praat die waarheid. Ons sit gestrand binnen in jou in Pretoria en daar is een massa mense. En ek sit daar en ek dink myself, ek sê, Here, hoeveel van hierdie mense gaan saam as ons nou die begrawe plaas? Ja, dis die waarheid. En weet jy, dis maar net wie ek is. Was hulle se storm op hy verhoog, smas daai hele story, en skree uit, maar maak jouself gereed. Ek was so denk, ek moet vir julle dit sê. Dis nie omdat ek nou bol kan wees nie, maar ek het daar gestaan en sê, Jesus, Here, kan ek nie hierdie ding smas nie. Ek dink dis die tragedie wees van die wêreld, maar ek glo ek sal werklik vir die Here iets kan beteken. Ek wil hier vanavond vir u dit so stel. As iemand by u kom besoek, as iemand dan sê ek kom kuier, stel dit vanmorgen mooi voorbeeld op gebruik. Maar as iemand jou bel of jou sê ek kom kuier vir jou, dan maak jy jou huis gereed. Jy berei voor. Jy berei voor vir daardie besoek. Ek wil opgesê, jy sit alles op plek waar het moet op plek wees. Jy maak alles skoon, jy maak sekerlik alles reg. Want dan kom iemand jou besoek. Nou wil ek vanavond vir jou sê, stoor iets vanmorgen moois gesê, as moet nie geestelik lei wees nie. Ek wil vanavond vir jou sê, maak jouself gereed. Maak jouself absoluut gereed. Ek wil sê, skuif alles in jou huis reg. Skuif alles in jou gees reg. Kry jouself in orde. Want die woord van die Here gaan soos 'n vuur begin brand. Die woord van die Here gaan soos 'n vuur. Ek herinner u weer aan, want ek het die vorige keer gesê, en ek gaan dit weer sê. God het 'n belofte gegee, en ek glo, pastoor Anna sal mooi onthou, wat God gesê, in hierdie ou kerk, in die kerk, gaan na 'n vuurbal losbreek, wat opgaan tot binnen in Afrika, tot die top te boe. En, gedierig deur, herinner die Heilige Gees my daar. Dan besef ek vanavond wat God sy woord sê. Hy sê, is my woord nie soos een vuur? Dit moet brand binnen in jou. Dit moet brand soos een vuur binnen jou. My gebeendere moet weet. My gees moet weet. My hele wese moet weet, God se woord brand binne in my. En dit is 'n krag. En dit is soos 'n hamer wat 'n rotsstuk kan slaan. Ek wil vanavond, jy moet vanavond iets in jou gees mooi besef. En dit is op opdrag van God die Heilige Gees. Ruach Kodesh, dis op opdrag van die inspraak, wil ek vanavond sê,
Jy moet vanavond 'n prentjie kry van elke hardnekkige ding in jou lewe. Want God se woord gaan dit begin stik en slaan. God se woord gaan begin stik en slaan. God se woord, die salwing, die woord van die Here en die krag van God gaan elke hardnekkige siekte breek, elke hardnekkige binding breek, elke hardnekkige weerstand breek, elke leen breek, elke aanval breek. Hoor wat ek vanaand vir u sê. As God se woord sê, hy is 'n hamer, die woord is 'n hamer. Dan wil ek vanavond vir jou sê, vat die woord op. Kry weer lief, kry die woord weer lief. Rig jou lewe weer volgens die woord in. Rig jou hele wese, jou oppositie, bepaal jou beplanning rondom die woord van God. Bepaal môre, oormôre, jou vakansie wat jy gaan reël, alles rondom die woord van die Here. Want jy mag God se woord nie mis nie. Jy mag die inspraak van God nie mis nie. Jy mag niks mis wat God vir jou wil gee nie. Wat God wil vir jou gee. Hoor my sê mooi. Vader, wil hê dat jy vanaand moet besef, as jy die woord van God gebruik, sal jy elke muur wat die vijand oprig teen die waarheid. Hoor wat ek nou vir jou sê, dat sal jy vanaand met die woord van God elke muur afbreek. Ek wil graag iets vir jou geprakties verduidelik. 'N persoonlike ervaring wat ek gehad het. 'N persoonlike ervaring. Ek en my vrou stap so 'n week, 2 weke terug, stap ons een oggend binne in Spar en ons gaan iets gekoop. En sy is op bestaan op een van die rakke, sy besig en ek studies doe baie. En die volgende oom kom staan hier ou by my. Nou, ek ken hom persoonlik. En nou vir 'n breekie van sy kom toe hy nou, ek gaan nou vir u sê wat hy gesê het. Toe hy breekie van sy kom toe hy 'n paar goed sê, toe sê ek: "Here, wat doen hierdie ou nou?" Hy kom staan by my, hoor wat jy sê, ek sal my gewerk by Eskom. Ek wil nie sy naam noem nie. Hy kom staan by die baie, en hy kyk in die mandjie, hy sê: "Yesterday, jy nog geld?" En ek raak so binne in my bewoedend. Ek sê: "Weet jy wat?" Ek sê: "God sorg vir sy kinders." En net daar vat ek autoriteit oor daai gees. Oor daai gees, oor daai boosheid, oor daai negativiteit. Amen. Amen. Nee daar. En ek sê vir hom: "Weet jy wat? Ek sê dit het nog nooit so goed gegaan met my soos vandag." Amen. En ek moet met die ene wees. Daai oomblik te sien ek hoe krummel sy hele persoonlikheid, sy hele ding in mekaar. Maar weet jy wat, dit skep 'n geleentheid. Skep 'n geleentheid. En hy vra hierdie volgende vraag vir my. Hy sê: "Dawie, ek wil jou kom sien. Ek wil met jou kom praat. Ek wil met jou kom gesels. Jy moet nou jou nommer vir my gee. Jy moet nou jou telefoonnommer vir my gee. Ek wil met jou kom praat." Maar dink vir jouself, as ek vir een oomblik saam met hom gestem, het ek die guns van die Here gemis? Het ek die inspraak gemis? Het ek 'n geleentheid gemis om die woord van die Here soos 'n hamer te gebruik? Halleluja. Want ek kom met hom deel. Hy het nog nie sy afspraak nagekom nie. Maar ek kan nie wag vir dit. Ek kan nie wag vir dit. Ek wil hê jy moet u gees bewaar wanneer iemand negatief praat. Amen. Jy moet jou gees oppas. Ek sit in 'n negatiewe situasie waar ek die woord van die Here so dankbaar is met die woord van die Here. Ek sit in 'n negatiewe situasie in hierdie week. En die volgende oomblik sê iemand iets. En hy sê iets baie negatief. Ek wil dit nie nou noem nie want ek het 'n rede vir dit.
En ek sê nie die volgende woord vir hom. En ek dink en ek weet, daar ou dit nie verwag nie. Hy het glad nie iets verwag nie. Ek sê vir hom, hierdie woord van die Here sê, is dit winter, is moet ek vrugte dra. Ja, amen. En ek smers daar ou se hele gesprek met my. Hy sny knip is om kort. Tjip. Die woord van die Here is soos 'n hamer. Amen. Die woord van die Here is soos 'n hamer. Ek wil vanaand jou aanmoedig. Gebruik die woord van die Here. Amen. Wees paraat. Wees oorgehaal. Luister as die Gees van God praat. Amen. Want God se woord sal elke rots vernietig. Halleluja. Elke hardnekkige ding vernietig. Ek wil vanavond vir elkeen van u wat sê wat in jou liggaam 'n siekte het. Ek wil sê God kan genees. Amen. En ek wil vanavond sê deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. Daar het genesing gekom vir jou. Daar het genesing vir jou gekom. Daar het genesing gekom. Daar's genesing, daar's genesing, daar's genesing, daar's genesing. As God se woord dit sê, God is nie 'n mensekind dat hy sou lieg nie. Moenie na die simptome luister nie. Moenie na die simptome aandag aan die simptome gee nie. Ek wil vanaand vir jou sê, dis nie maklik nie. Maar ek wil vanaand vir jou sê, is jou gees instel. Om te verander, is 'n instelling. Is 'n geestelike inskerping in jou gees. Is 'n geestelike oorgee. Om verandering in jou gees toe te laat. Om sensitief te raak vir die waarheid. Ek glo met my hele hart in die tyd wat ons nou is, moet ons so waak. Werklik waak. En die waarheid liefhê is nog nooit van tevore nie. Amen. Hy gee u dat die woord van die Here vir ons sal waarsku om nie in 'n situasie in te stap. Ja. In 'n situasie te bevind te word waar iemand 'n leuen vertel en jy's deel van daai leuen nie. Ek wil jy gou iets herinner, ek lees iets interessants hierdie week. En dit het my so geseën, ek wil dit met u deel. Ek ken die hele verhaal van Jona. Maar ek het hierdie week iets besef. Ons praat altyd oor Jona wat in die boot was en toe word hy uitgegooi en toe sluk die walvis hom in. Maar ek het nooit besef. Die mense wat saam met hom in die boot was, het 'n visie gehad. Maar Jona het weggehardloop van sy visie. Ja. Nooit besef. Hulle is elders op pad nie. Nooit besef. Hierdie ouens het 'n missie gehad. En toe was Jona in die boot. En as gevolg van Jona wat in die boot was, het hulle in die storm beland. En wat sê ek vanaand vir u? Kyk bietjie wie saam met jou in die boot. Ons hoor baie, ons mag nie dieselfde juk trek as die wêreld nie. Maar net so trek jy, net omdat jy ietsie sê, dan trek jy jouselfde juk as die wêreld. En jy beroof jouself van die seën van die Here. En jy mis jou doel. Ek wil vanaand sê, gooi of sort die persone wat in die boot is saam met jou uit. Die mense wat in jou kring is, in jou vriendekring is, die mense waarmee jy deel, ek wil vanaand vir jou sê, kyk bietjie wie is in jou boot. En jy sal agterkom as jy van hulle ontslaar raak en jou storms begin stil raak. Want die oomblik toe Jona nie in die boot is nie, toe word die storm stil. Ja. Ek
Vlapper sê, die jong mense moet verstaan vanavond, wat ek sê. Kies jou vriende reg. Ja. Kies jou vriende reg. Ja, amen. Maar, wil ek vanavond weer sê, as God sy woord sê, hy is hamer, wil ek vanavond sê, elke hardnekkige verhoudinge, wat die van God is nie. Hoor wat ek sê. Elke hardnekkige verhouding wat die van God is nie. Wat nie in Godse plan vir jou leven is, die jong mense. Godse woord sê, ons kan nie dieselfde heer trek as die wereld nie. Ons kan nie dieselfde gesindheid hê as die wereld nie. Ons kan ongelukkig nie aan die wereld behoort nie. Jy kan nie met jou een voet in die wereld staan en jou ander voet by die Here wees nie. Het waard nie, jong mense. Net gisteraan te vraag, Daphne my iets baie interessant. En ek jong met al te wat sy vraag. En ek sê van, dit is my keuse gewees. Want wat jy Daphne? Dit is my keuse gewees. Ek jong mens was, het ek gekies. Ek het gekies om nie betrokken te raak by goed wat ek nie moet betrokken wees. Omdat ek een voorbeeld gehad het, en gesien het die voorbeeld is sleg. En as gevolg van die voorbeeld, as gevolg van die voorbeeld, het ek besluit geneem, Here, help my. En ek dank die Here God het gehelp. Want ek het sy woord begin liefkry. En sy woord het my begin vorm. En die woord het my begin transformeer. En die woord van die Here was as 'n hamer in my lewe. Hy het my losgemaak. Ek wil vanaand sê die woord van die Here maak los. Dit breek los. Dit maak die kettinge los. Dit maak dit slaan die hekke stikkend. Amen. Kry die woord van die Here weer lief. Een halve waarheid is nie die waarheid nie. Ja, amen. Een halve waarheid is nie die waarheid nie. Moet nie dat die vijand vir jou lieg nie. Amen. Gebruik die woord as een hamer. Amen. En vernietig elke leen. Ek vraag myself vanavond, en dacht ook afsonder vanmiddag, ek sê, Here, hoekom hierdie woord vir Roepersfontein vir hierdie huis? Hoekom so eenvoudige woord? Ons is so stel op baie ver te wees. Maar ek dank die Here, as God dan vanavond wil gebruik, om vir iemand vanavond te sê, kry nie die woord van die Here in jou lewe. Kry nie God se woord terug op sy plek in jou lewe. Dat die woord van die Here jou die autoriteit en die gesag in jou lewe is. Dat die woord van die Here die jou eerste liefde is. Ek wil so ver gaan dat die woord van die Here 'n beginsel in jou lewe is. Dat dit 'n riglyn in jou lewe is. Dat jy alles sal doen omdat die woord van God in jou lewe moet wees. Teenwoordig. Ek glo vanavond, herinner die Heilige Gees my aan een spesifieke ding. Ek hou daarvan om een voorbeeld te gebruik uit my lewe uit. Ek hou daarvan, kan julle ken my nou staan. Maar dit maak vir my soveel sin om sensitief te wees vir die Heilige Gees. Om werklik sensitief te wees vir God die Heilige Gees. Het u geweet dat God u in 'n plek gesit het en in situasie gesit het en in 'n werk gesit het op 'n plek gebring het waar God jou wil hê? Ja. Dat God ek op baie keer weet ek as ek baie keer na mense luister dan kom ek agter en sê Jesus Here, hoor hulle nie wat u sê wat hulle self sê nie? Ja. Is nie waar nie. Hulle hoor baie keer nie wat hulle sê nie. Wees dankbaar waar God jou gesit het. Amen. Iemand het jare terug, en dis die ding wat ek op die naam vir jou gesê. Jare terug het die Here hierdie ding vir my gebeur.
En ek hoor, ek geloof vanavond, is God wat wil hê, ek moet sê, hy sê, jy moet groei waar jy geplant is. As God jou vandag op 'n plek sit, dan moet jy daar groei. Dan moet jy vrugte daar dra. Dan wil God hê jy moet daar, waar jy daar is, waar God jou daar gesit het, al maak dit saak, al is dit dalk vir jou vanaand, of gister, of oorgister, laat jy die moeilikste probleem, situasie, of wat ook al in jou lewe, maar jy moet groei. Ja, amen. Ek dank die Here vir 16 jaar as 'n saffer, by Espo. Excuse ek dit so noem, maar ek wil dit net so noem. Want dit wat die Here vandag vir my gegee het, het God gegee omdat hy my getrouheid raak gesien. Amen. Amen. Hy het my getroue raak gesien. En vandag kan ek met alle eerlikheid sê, as jy sensitief is vir die Heilige Gees, bring hy jou in 'n situasie in, waar die woord van die Here soos 'n vuur gaan wees, waar iemand wat koud geword het, wat koud geword het, hoor wat ek vanavond vir jy sê, wat koud geword het, wat verkoud het in sy gees, jy weet die vuur kan bring in daar persoon. En weet jy wat sien ek in my geestes oog? Ek sien een bloed, rooi, warm uister, wat in die vuur gedruk is, en die hamer kom en hy slaan en hy shape om, en hy vorm hom. Jy weet nie wat, een swaard moet gevorm word. Een swaard moet gevorm word. En ek wil vanavond vir jou sê dat jou swaard gevorm word met die vuur van God. Sodat jy weet hoe om die swaard te gebruik. Dat hy gevorm word, dat jy weet wanneer om het woord te sê en wat om nie te sê. En dis wat ek praat van die sensitiviteit met die Heilige Gees. Want om 'n swaard te gebruik, moet jy kunstig wees. Ek bedoel, jy moet skills kan hê, met Engelse woord mag gebruik. Jy moet inspraak kan hê. En jy moet kan bewus wees en altyd kan luister wat die Gees van God sê. God praat. Ek dink God praat baie meer met ons as wat ons besef. Ek dink ons is net 'n tydjie met bietjie iets in ons ore, ons moet net bietjie ons ore skoon maak. Ek is nie krities te sê nie, ek sê dit vir jou. Maak net bietjie iets, maak net so, sê Here, ek wil net meer hoor. Ek wil meer luister, Here. Ek is vanavond absoluut bewus daarvan dat die woord van die Here transformeer. Verander. Bring nuwe lewe. Bring nuwe krag, bring nuwe insig. Dit herstel, hoor wat ek vanavond vir dit herstel. Dit bring gees, dit bring 'n geestelike besef. Nou wil ek vir julle lees wat sê die woord van die Here. 30 vers 30 sê, daarom, hoor nou wat sê, en as jy na hierdie gedeelte gaan luister, die opskrif van hierdie hele gedeelte, Jeremia 23, praat van die valse profete. En as ek het om my eie woorde mag uitdruk, man, die valse profete het vir Jeremia kwaad gemaakt. En ek wil so ver van hulle het snert gepraat. Hoor wat sê vers 30, hy sê, daarom, kyk, ek het dit teen die profete, spreek die Here, wat my woorde steel, die een wat die ander, die een van die ander, kyk, ek het dit teen die profete, spreek die Here, wat hulle eie tong gebruik, en sê, die Here spreek. As ek so 'n bietjie dieper mag beweeg. Moenie sê, die Here sê, as die Here nie gesê het. Amen. Wees versigtig. Ek wou sê, hou jou mond dan. As ek dit met baie met respek mag sê. Bly liewe stil. Wees versigtig. Wat jy sê. Maak seker jy het by God gehoor. Want God se woord is kragtig.
is een tweesnijdende zwaar wat zal scheiding maken tussen murg en been. Maar als die inspraak met God hoor, moet niet twijfelen. Sê maar wat God sê. Maar als God het niet gezegd heeft, moet het niet sê nie. Ek wil vanavond vir elke een sê, wees besluitig om een woord sommer vir iemand te vat. Moet niet bang wees, ek vraag jou baie mooi, dis nie wat ek sê nie. Ek sê baie mooi met respect vanavond, moet nie bang wees om jou gawe te vloei nie. Ek wil sê 100 maal sê, profeteer, maak los die kracht van die Here, maak los die, sê wat God sê, profeteer wat God sê, maar as God nie gesê het nie, luister. Maar dit maak skade. As God ons so ernstig was, toe hy vir die profeet gesê het, my woord is soos 'n hamer, dan is God ernstig vandag nog. Is God nog ernstig vandag? Dan is het nog steeds vir God sensitief. Dan kyk God wat jy sê en wat jy doen. Ek wil graag even saam met my staan. Ek wil hier met jy oorsluit. En ek wil met alle respect oor u en u verhouding met die Here, wil ek vanavond vir u vra om u Bybeldak net op te neem en die Bybel teen u boesem vast te druk. En net vanavond vir God sê dankie vir sy woord. Dit is een kracht om te verander situaties. Dit is een kracht wat jy kan uithaal in die situatie wat jy nou is. Dit is een kracht. Dit heet kracht. Dit is een kracht om een hardnekkige situatie te breek en te vernietig. Ek loof die Here vir die woord van die Here. Ek loof die Vader vir die woord. Ek sê dankie vir die woord. Dankie dat die woord 'n hamer is. Dankie dat die woord vanavond gebruik kan word deur 'n ambagsman, Here, 'n geleerde ambagsman en ambagsvrou. Vader, ek wil vanavond sê dat elke vrou, elke man, elke kind vanavond wat in die huis van die Here is, dat hy vanavond vir hulle sal die vermoë gee, die inspraak sal gee, dat die in hulle gees ruimte sal maak, dat hulle die woord sal toelaat om te verander, om te transformeer, dat die woord vanavond in hulle gees, as daar iets in hulle gees is waarmee hulle sukkel, Vader, of het een limitatie is, of het een sonde is, of het ongerechtigheid is, of het een ziekte is, maak die saak vanavond wat nie, dat u die woord wat u al soos een saad, en vele manne, wat u gesaai het in hulle gees vanavond, dat die woord soos een hamer sal wees in hulle gees, dat die woord van die Here sal slaan en hulle sal herinner, Heilige Gees herinner hulle aan die woord, maak hulle wakker in die woord,
dat die woord van die Heere soos 'n vuur sal begin brand in hulle binneste. En die vuur van die Heere sal begin brand, die woord van die Heere soos 'n vuur sal wees in hulle gebeente. En dat die woord soos 'n hamer sal slaan, om nie mis te slaan nie. Om nie mis te slaan nie, maar om raak te slaan vanavond. Om vanavond effectief te wees. Om vanavond in kracht te wees. Om vanavond in heerlijkheid te wees. Een oorwinning te wees. Dat die woord van die Heere een kracht van wedergeboorte sal wees. En elke geest, elke ziel en elke lichaam vanavond, Vader, die woord sê, is een hamer. Gebruik dit in my lewe dan. Gebruik dan die woord van die Heere soos 'n hamer in my lewe. Heere, kap dan stikkend, Heere. Vernietig dan die jukke. Vernietig hierdie hardnekkige siekte in my lichaam. Heere, hierdie ding moet in my gees, my pla. Heere, hierdie ding moet my so hinder. Hierdie ding moet my terroriseer. Gebruik dan die woord. Die woord wat lewend is, ander is, en vernietig vanavond die werke van die vijand. Die hou vas. Breek dan vanavond, en dat ek die waarheid sal lief hê bo alles. Dat ek my vanavond op niet sal weer. Heere, sal vastmaak soos 'n belt. My sal vastmaak. Ek wil vanavond bid en sê, Vader, maak elke man, elke vrou, elke kind vanavond aan die waarheid vast. Dat die waarheid, Heere, in die mond sal kom. Dat die waarheid in die lewe sal beheer. Dat die waarheid, Heere, in die lewe om die waarheid sal draai. Heere, dat in die waarheid die kern in hulle sal wees. Dat het die kracht binnen hulle sal wees. Een oortuiging binnen hulle sal wees. Dat hulle sal oorreed. Hulle sal oortuig van sonde en ongeregtigheid. As daar sonde is. As daar verkeerde gesindheid is, oortuig hulle die woord. Heere, elkeen wat bang is vir die woord, ek bestraf elke vrees. En ek bid die Heilige Gees om hulle wakker te maak, om die woord lief te hê, en die woord te soek, die woord te lees, die woord te lees, en die woord te lees, en die woord te lees, en die woord in te neem, en die woord in te neem, en die woord in te neem, en dan sal begin geestelik groei, en dan sal begin geestelik groei, en dan sal in die oorwinning staan, en dan sal in die kracht van die Here staan. Vader, u woord sê, u vra die vraag, en ons wil vanavond sê, ja, Heer, ja, Heere, die woord is. Ja, Vader, die woord is een vuur binnen my binneste. Ja, Vader, die woord is een hamer. Die woord is een kracht. Ek vraag naam, Vader, oortuig die gees, siel en lichaam. Ek wil u vra om die hand langs die broer te sit, langs die sister te sit. Moet jy self nie uitsluit nie. Vader, ons sê dankie vir Yahashua. Ons sê dankie vir die Ruach Kodesh. Ons sê dankie dat die Heilige Gees oortuig. Ek wil vanavond bid, haal die skille van ons oë dan af. Here, hulle wat sukkel,
sukkel om te lees, sukkel om die woord te verstaan, dat die vanavond elke limitatie van hulle sal afhaal, dat die woord van hulle sal oopgaan, dat hulle nie genoeg sal kry van die woord van die Here nie. Oeh, ek bid het Vader vanavond, seën elke een, salf elke een, elke een wat vanavond in sy binneste Here dalk sê, ek het nie een verhouding met u nie, ek het nie een verhouding met die woord nie, ek het nie een verhouding, ek het nie eens die Bybel nie, ek wil vanavond sê, Vader, dankie dat hulle hier is, voorsien u dan, help u dan, gee u dan, organiseer u Vader vir hulle, bring in plek vir hulle. Maar Here, ons wil vanavond bid, ons roep uit dat die woord van die Here sal wees waar ons beweeg, waar ons gaan, soos 'n krag, soos 'n vuur en soos 'n hamer. Ek gee die eer, ek gee u die lof, ek gee u die aanbidding. Ek loof u daarvoor. Ek sê dankie vir die woord van die Here. Seën elke een. Salf elke een. Bekom u elke een vanaand. Werk u kragtig deur elke een. Is my gebed vanaand in die naam bo elke ander naam. Die naam van Jahashua. Geen lewe. Amen en amen.